Nou kom ons doen weer 'n begroeting. Ek dink baie kere dan leef ons as mens vandag asof dit 'n moet is. Maar ek dink sometimes is dit 'n voorreg om aan die kant van die lewe te wees. Ek dink daar buite is mense wat vandag smag na hulle lewens. Daar's mense wat veg vir hulle lewens. En daarom het ek die song geskryf en ek wil hom uitsit vir diegene wat voel dat dis verby. Worry. Okay. Hier gaan ons. Nou op die Kaapse vlakte word ons mense geskiet. Soms word mishandel en soms sleg getreat. Ons kinders wat saam sit, die dromme moet die kom ons gaan terug na die topic. Okay, voor ek vergeet dat op die Kaapse vlakte word ons mense geskiet. Soms word mishandel en soms sleg getreat. Ons kinders wat saam sit, die dromme moet die kom ons gaan terug na die topic. Okay, voor ek vergeet. Nou as jong man het hy nie sy lewe geniet. Ons is nie perfect nie. Ja, dis wat ek weet. But hoe kan ek sê, mama, worry verniet as ek my hele lewe lank agter trials wil bandiet? Kom ons vat 'n koerant, daar kan ons gaan lees. Jo, dinge ruk hand uit en die ouens so peace. Gebroke ouers as ons kyk op die nuus, mamma het 'n onskuldige seuntjie maar net winkel toe gestuur. Miskien gaan dit klink ek gaan overboord, but boetas net weg en toe klap daar 'n skoot. Jo, mama's gestres, bekommerd dat dood liewe my kind nog of lê al nou al in 'n sloot. Nou vra ek vir myself, is dit wat jy wil hê? Onskuldige mense moet nou met 'n grafplaas gaan lê oor die haat wat sy saam dra. Jo, as dit vir ouens daar as verlossing, as wat ek wil sê. Nou die woord van God, hy staan nog vas elke dag in die oggend. Soggens smaat daar eens nags, want as ons weak is, sit die duiwel sit en lag so om die Here te eer, sê my hoekom nou nog wag, van die woord van God, hy staan nog vas elke dag in die oggend. Soggens smaat daar eens nags, want as ons weak is, sit die duiwel sit en lag so om die Here te eer, sê my hoekom nou nog wag, want op die Kaapse vlakte word ons mense geskiet. Soms word mishandel, soms sleg getreat. Ons kinders wat saam sit, die drome moet die kom ons gaan terug na die topic. Okay, voor ek vergeet dat op die Kaapse vlakte word ons mense geskiet. Soms word mishandel en soms sleg getreat. Ons kinders wat saam sit, die drome moet die kom ons gaan terug na die topic. Okay, voor ek vergeet nou. So 'n tydjie gelede, 2 jaar terug om presies te wees, het ek myself in 'n situasie bevind waar ek gevoel het dis maar hoe dit vir my gaan wees. Maar weet jy, ek kan nie anders as om dankbaar te wees as ek terugkyk en sien hoe die Here vir my deurgekom het. Okay, dankie Here my God vir u genade. Ek praat van ons koning, skepper van hemel en aarde. So baie hartseer, Here, so baie skade. Soms as ek gaan lê, laat dit my uitbars in trane. Nou baie kere wonder ek of dit waar is, want dit het gelyk asof dit vir my klaar is. Ek wou u nooit gedien het omdat ek skaam is, maar deur dit het u my gewys dat u daar is. Daarom kom ek vandag, Here, ek prys U. Daar's baie gode, maar daar's niemand soos U nie. En mense kan my maar judge, ek sal nie change nie, want nou besef ek eers dat daar's hier 'n ander way nie. Nou aan my ouers het U my toevertrou en hulle is hard besig om my fyn dop te hou. Ek moet net sê, as nou of nooit, Here, om die liefde te ervaar is die beste gevoel ooit en dis waar. Ja, sy's, dit is waar.